Hallo en welkom terug hier so by Farm Spice. Ons is hier so saam met XAG en Jan Kempdorp. Hulle is besig om hierdie land hier agter ons te spuit. Ons het gesels met Hugo. Hulle charge hulle batterye in water. Het jy al in jou lewe so iets gehoor? Kom ons vind meer uit, te sê hy. Daar's hy, Hugo, gaan dit goed? Daar's hy, Jan, goed jy? Goed, man. So tussendeur al die gevliegery is die drones hierso in 'n bad. Julle was hulle daar met so Ja, ons bad hulle, dis babatjies. En jy kan voel hoe warm is die water al, né? En dit is warm, ja. Dis van die charger. So hierdie battery is IP67 gerate. Jy sal sien ons het twee batterye. En die groot doel van die water is om die battery af te koel, né? So 'n koeler battery charge vinniger en hy hou sy charge ook langer. En hierdie twee het nou net teruggekom uit die drone uit, so jy kan sien hulle is so op 50% nou. Okay, so hulle is op 50, hoe lank het hy gevlieg? 10 minute. Op 50% en hy dra 'n swaar vrag. Ja, so 50 liter tank. So wat jy doen is jy haal jou batterye uit. En ons gaan hulle gou opstart. So wat jy hierso sien is die GC 4000 Plus supercharger. Hy charge hierdie battery in 10 minute, so jy sit hom basies net in. Maak seker hy klip in. En dan sit ons die volgende een ook in. Ons gaan nou die water ruil dat hy lekker koud bly. Jy kan selfs ys ingooi, jy weet. Ja, maar jy moet so die punt is maar net om hom koud te hou. Dis reg. So jy druk hom net dat hy aangaan. So So hy is nou hierdie aan. Jennies het basies elektriese start. Soos hy aan is hierso, dan sit jy net jou switch aan en dan sal hy self start. Daar's hy. So 10 minute dan is hy reg. Daar's hy, dis Hugo van XAG. Hulle bad hulle batterye en hulle charge hulle batterye op dieselfde tyd. XAG, vind meer uit, indrukwekkend, effektief. Maak seker jy mis nie uit hier. Dis Farm Spice, tot volgende keer.